Voorsitter, 'n ou spreekwoord sê: Nooswes, tuisbes, ha, wat van my broer, geen ordentlike boer met lood en pype kan tussen die vier mure van die huis vasgedruk word nie. Ons hoort in die natuur. Daarom bewys ek vandag dat kinders geluk in die buitelug vind. Dames en here, uit die huis is kinders tuis. Eerstens is die rugbyveld ons ware tuiste en hier raak ons ontslae van kattekwaad sonder om die polisie of DBV te bel. My rugby meneer, meneer Jonathan, kom vir die Springbokke uitdraf met sy ervaring. Hy sê dat sport 'n moet vir gesondheid is. Ek stem saam. Daar is nie een plooi op my voorkop nie. En kyk net hoe bult my spiere. Ek is jonk en gesond. Van die buitelewe is my ware tuiste. Volgende is buitebobaas, want dit maak ons slimmer. Hoe kan jy die wêreld vanaf die rusbank ontdek of leer sonder vars lug? Mamma lees in haar leeftydskrif van winter 2025 die artikel Speel, speel slim. Hier sê kinderdokter Anel Milan dat kinders wat buite speel beter vaar op skool. Sien juffrou, ons kort nie meer huiswerk nie. Ons moet meer buite werk, buite speel. By laastens, poeselvriendskappe. My leesboek, Tippie se eerste skooldag, sê juffrou Jessie Palmer. Sy sê dat die beste deel van skool pouse is. Wie kan nou hiermee stry? By die huis moet ek speel met wie ek moet, maar buite kan ek speel met wie ek wil. Trompie se bende ken nie vir AJ nie. Dames en here, ek glo eerder my ouma as sy sê huis is waar jou hart is, want dan is ek tuis op die rugbyveld. My argumente bewys dat die buitelewe tops is, want dit hou ons jonk en gesond, ons word speel, speel slim en laastens by ons boesemvriendskappe. Ouers, skuif die kanaalvlaag weg en los die agterdeur oop.